Sorry, babes. Ek wil jou gebel het, maar daar was die single binnen nie. Als dit so vinnig gebeur, ek wil net uitgekom so vinnig as wat ek kon nie vir jou sien. Ek is nie blij, jy is alright. Ek is alright. Er is die lang record, brigadier. Ek weet nie of ons dalk vir Charlie moet scores nie. Oh, kyk net hier. Hier kom ons on Night in Shining Armor. Charlie, we need to have a serious discussion. Later. Excuse me? Ja, maar wacht maar, hy. Ek het 50.000 betaal vir a girl, Leila. Maar sy was nog skaas a teenager. Maybe op drugs, ek is nie sieke nie. Maar anyway, daar is apparently nog girls available. Okay, stadig. Wat het van Leila geword? Ek weet nie. Ek het gebel hier toe gekom. Daar is a baie strik boss lady wat het als control. Anna Mustaz, sy is apparently die manager. Sy sal my nie weet daar laat ingaan nie. Thank goodness. Sy het probably al klaar die hele operation geplaag. Nee, okay, gaan niks. Is daar nog meisies dan? Ek skiem so. Leila het buiten die kamer complain dat hulle vee moet rij, al die girls in een kar. Dit beteken dat hulle nie in die weer wil rij. Jy sê jy het 50.000 rand betaal. Ja, o ja, daar is die ander ding. 50 is verhof, en daar is die next level vir 120. En hulle het nog afgegaat, dat ek die hele event kan type as ek wil. Judging by Dalianse injuries maak het sens. Die next level moet die film wees, waar meisie doodgemaak word vir die viewers' pleasure. Ons gaan haar nie meer help nie, maar ons kan vir Paul en Zandra help. Daar is die ander twee waar die bosluidie gaf vir het, Paul en Zandra. That's it. Ek het genoeg gehoor, ons gaan nu goon toe en nou. No, we can't do a proper raid. Daar is forces wat klaar jylle saak weggevat het. As ons nou begin met a paper trail en warrants, nee, jylle vat jylle tyd en jylle figure iets anders uit. Met alle respect, brigadier. Brunel is reg. As ons nou te lang wag, gaan hy meisie se lewe eindig soos wat Delaney se geëindig het. Ek moet sê, I agree. Alles is soos nie ideal nie. Even if we arrest the guards, it brings us that much closer to the syndicate. Maar ons het nog mannekrag nodig. Kan brigadier dit onder die vaandel van iets anders reël nie, asseblief? Net 'n klein span. As jy so seker is, sal ek kyk wat ek kan organise. Geskonde. Rechts, brigadier. Dank je. Blomme sê die taakspan is nabij. Zodra hulle hier is, die teken gee, gaan ons in. Dit is ongelooflik. Ek het die grootste rit so vinnig gereël nie. Daar is hom. Kom ons gaan. Charlie, waar is die girls en die boss lady en al die players? Iets is die regie. Nee, na al die harde werk nie. Building clear, withdraw. Last man. Flexion. Versus iets weggesteek. Iewers het iemand